Rian van der Berg is die adjunk-uitvoerende hoof van FEDSAS en dan Daniela van Heerden, die pragtige bekwame Daniela van Heerden is die kommunikasiebestuurder. Baie welkom julle. Rian, ons begin by jou. Hoekom moet skole nou al begin dink aan 'n KI-beleid? Dit voel nog so ver in die toekoms. Ja, kyk, dis eintlik, dit voel futuristies, maar dit is al 4 jaar oud en dit word heeldag oral gebruik. So ek dink dis nou tyd om te begin praat oor, kom ons sit riglyne neer. Dalk nie heeltemal 'n beleid nie, ons wil nie polisieer nie, maar ons wil darm seker maak ons data is veilig en die kinders en die onderwysers kill nie heeldag nie, hulle cheat GPT nie. So ek dink dis tyd om te begin gesels oor riglyne en gevolge van hoe ons dit bestuur. Dis nogal 'n kontroversiële ding, nee, KI. So baie mense het die gevoel dit gaan onderwysers uit hulle werk uitsit of, jy weet, kinders gaan dalk meer cheat GPT doen, soos wat jy sê. So hoe kan 'n mens daai bekommernis aanspreek? Is dit regtig so? Ja, ek dink nie dit is so nie. Ek dink dis 'n stuk gereedskap. Ons moet vra, het gewere polisiemanne vervang? Nee, dit het nie. Maar ek dink KI in die hande van 'n goeie onderwyser gaan 'n onderwyser beter maak. So ek sou sê 'n onderwyser wat tegnologie of KI goed gebruik, gaan 'n onderwyser vervang wat nie KI of tegnologie goed gebruik nie, maar nie KI op sy eie nie. En wat van die kinders? Ek bedoel, hoe maak 'n mens seker dat daai kognitiewe ontwikkeling nog reg op gebeur, jy weet, en dat alles nie net deur KI opgelos word nie? Ja, ek dink ons het 'n etiese gesprek wat moet plaasvind nou. Ek dink KI wys die foutlyne van ons onderwysstelsel redelik sterk uit, want ons moet diep leer bevorder, nie net oor jy kry die antwoord nie. En ek dink op hierdie stadium van die wedstryd is ons al 'n paar jaar op die punt van kry net die regte antwoord dat jy die regte punt kry. So ek dink ons het 'n redelike debat oor onderwys wat moet kom. Daniela, jy was by 'n skool waar KI toegepas word, omarm word. Wat sê die leerlinge vir jou? Dit was eintlik baie interessant en is eintlik 'n ou gesprek wat mens net nuut na kyk. En hulle sê jy kan dit ten goeie gebruik of ten slegte. En dis maar eintlik 'n nuwe weergawe van jou ma kon destyds jou toespraak skryf en jy het nie eintlik die vaardigheid geleer nie en nou kan KI jou toespraak skryf. So kinders sê en hulle besef self, jy kan dit gebruik om nuwe vaardighede aan te leer, om nuut en kreatief te dink, of jy kan dit gebruik om al die werk vir jou te doen en jy moet nou maar, soos wat Rian gesê het, eintlik daai etiese keuse self begin maak. So veral vir 'n hoërskoolkind is daar lekker gesprekke om te voer oor hoe jy dit gebruik. Het hulle vir jou voorbeelde gegee van wat hulle daarmee doen? Ja, ons was daar by Bergsig Akademie in Rustenburg. Hulle het 'n KI kletsbot gebou sodat ouers nou nie meer heeltyd die kantoordame bel en sê kom die skool Vrydag so laat uit nie. Hulle kan op die webblad gaan, die KI kletsbot gee die antwoorde en selfs die onderwysers gebruik dit om hulle administratiewe las en die rompslomp minder te maak sodat hulle eintlik meer tyd in die klaskamer kan spandeer. So eintlik opwindende dinge wat hulle doen. So eintlik baie goeie hulpbronne bestuur wat KI mens toelaat om te doen. Nou Rian, as ouers, onderwysers of skole nou luister na jou en hulle wil meer weet oor KI in die klas, wat doen hulle? Kan julle hulle help? Ja, ons praat met baie beheerliggame oor die land en FEDSAS het 'n sentrum vir tegnologie op die been gebring 'n tyd terug en ons doen baie gesprekke, webinare, materiaal wat ons beskikbaar maak oor KI, maar ons wil hê die mense moet gaan eksperimenteer. Gaan speel rond, maak 'n fout, maar doen dit in 'n omgewing wat dalk nie wat nie so groot implikasie het nie. So ek dink ons moet ons voete in die water druk en sê kom ons wees nie bang vir dit nie, kom ons gaan speel met dit. Verder dink ons ons is redelik opgewonde om te sê ons is in 'n gesprek met ontbytsake en hou hierdie spasie dop. Ons Julle hou geheime. Ons dink hier kom iets baie opwindends vir die onderwyssektor in samewerking met ontbytsake. So hou hierdie spasie dop. Ek dink daar kom 'n aankondiging vir innoveerders op die KI front in skole. Jy weet wat KI nie gaan kan vervang nie. Nie gaan kan vervang nie, is die foute wat ek maak en die sprankel wat julle het as mense wat regtig omgee vir onderwys en vir kinders en om onderwys te laat groei. So baie dankie. Baie dankie dat julle vanoggend hier was.